Nasie in gesprek saam met my Rosanne McKenzie vat jou op 'n reis deur Suid-Afrika se pragtige platteland. Ons ontgind die verskeie bedrywe wat eie aan hierdie omgewings is en volg die plaaslik vervaardigde produkte van plaashek tot tafel. Van die wingerde in Wellington en die volstruise in Oudtshoorn tot die ooptes van Beaufort Wes en verder. Theo Foster sluit ook by my aan en ondersoek die belangrikste uitdagings in hierdie dorpies en bedrywe. Nasie in gesprek vanaf Januarie, Woensdae om 5:30 op Kyknet.